nummer gaan. Goeiemiddag Boer Media. Baie dankie vir die geleentheid om vir julle ook so 'n bietjie te vertel van die Groot Trek 2022 wat die FAK hier van Clarens tot Udolpho, ons vakansieplaas op Parys gaan doen. Nou, ek gaan net so vinnig vir julle die waens wys. Hier so agter my is nou klaar waar wat afgebreek is. Of seile afgehaal is. Nou dis 'n 8 slaap wa. Ja, verder is ons dan nou besig om die ander waens te doen. Hier is 18 waens in totaal, waarvan een waar 'n ambulans wa is en een waar 'n panser wa is. En soos die een hom sê, dis seker die voorloper van die Engelse se Saracen aanvalsvoertuig wat hulle gemaak het. Nou ek gaan gou vir julle so intoe stap en dan vir julle daar ook gaan wys hoe lyk hierdie panser wa wat hulle gemaak het, wat eintlik toe nou maar 'n flop was op die einde van die dag. Want hulle het hierdie panser wa met osse ingespan en die boere dood eenvoudig die voorros dood geskiet. So ja, hier is nou 'n Engelse panser wa, een van baie min wat die oorlog oorleef het. Goed, baie dankie. Dankie vir julle belangstelling en ek hou julle op hoogte van die toer. Dat ons nasie nooit weer twyfel aan die toekoms van ons land.